Toch eens rechts. Huh? Een geweer zit in de verkeerde jepvol. Ja? Haakers van Sanine, haar pa was in slaap. Laat hy het opgestaan om te gaan pee en toe kry hy die toe kry hy dit. Aan de camper? Nee, het was net hulle. Buite season. Laat hy het kom Bigfoot soek. Bigfoot? Ja, hier in die bosse. Net iets gekregen.
Was die res? Dit was net die. Daar was niks anders nie. Dit bytmerke? Jakkels? Groter. Met 'n rooi kat of 'n luiperd wees. Ruik jy dit? Noem maar die vrot. Chemicals. Formalin. Is hier ingesleep. Van waar? Formalin is giftig so. Wat ook al 'n kind gevreet het, is 10 en al vrek. Hoe het jy nog gebel? Tanien Forensic. Hulle is op pad. Max 4:30. Right. Ek soek 'n groter parameter. Af tot in die reservoir. Op tot by die hoeke. En die patoloog op Louis Trigard, clear something. Slegs engine. Yes. Sê vir haar sy moet hiernatoe kom, sal tyd spaar. Nee. Bring jy honde uit Polokwane, ons moet daai luiperd kry. En sê vir die man hy kan 9 ure statement kom aflê. Net 10 uur. Dis Sondag. Wolf, Ja? kry iemand om met die kind te praat. Dankie. Jy is seker gewoon aan. In die stad bedoel ek, toe jy nog regte detective was. Domestic violence, skietery, 'n plaasmoord, nou en dan, ja, sure, daarvan het ons baie, maar hierdie. Hierdie fucking wêreld. Hey. Hey. Was het erg? Hulle bel net vir mamma wakker as dit erg is. Kan Frans ook later oorkom? Slaap die nou so meer laat nie. Kan hy dan kom? Braai vanmiddag by hulle. Okay.
Hoekom is al die ligte aan? Hey. Waar was jy? Het iets gebeur? Weer poachers by Gillette. Wat was het? Ja, nog nie. Ek moet werk toe gaan na kerk. Sondag? Ja, ons is agter met ons kwotas. En jy kom vandag saam kerk toe, albei van julle. As ons wil deel wees van hierdie gemeenskap. Ons is al 3 jaar hier. As hulle nie nou van ons hou nie, gaan hulle nooit. So koos se laaste Sondag. Fyn. Jy kan 'n tas dra. Skinder julle vir my, hè? Dis 'n kind. Wel, deel van een. Fuck. Nou maar die waterval. Ek weet nie wat dit is nie. Volgens is Pretoria. Funny. Gaan stort. Ek sien 'n nuwe hemel kom, 'n aarde nuut en vry. Die see en al sal skyn verdwyn, God sal kom by ons bly. Saya berantakan ako. Vriende, ek gaan nie baie sê nie. Ek dink na 30 jaar is julle seker al moeg vir my stem. Die boodskap is 'n fakkel, gemaak om oor te dra, om aan te gee. Ons het lank gewag vir die man om hier uit te kom. En nou is hy hier, na ons gestuur. Die Here het die jong man uit die hel uitgelig en in sy arms geneem. Ons is dankbaar vir genade. En saam staan ons met ons eie arms waawyd oop. Die gemeente, die dorp, verwelkom u, Dominee Abelrood.
Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en vir jou vrede gee. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en jou genadig wees. So moet hulle dan my naam, die kinders van Israel lê, en ek sal hulle sien. Amen. Boy sê dat iets gekry. Jou vrou se doings. En ons het net gelus uit vir AB toegesluit waar hy bietjie wou jag. In 'n reservaat. Sy nog lere werk het hier. Jy word betaal om te werk, nie om kap te praat oor my vrou nie. Vriendin sê was weer laat. Jy werk laat vanaand. Onder water. Dis hoe dit voel. Jy voel of jy onder water is. Gewoonlik kan ek dit beheer. Laas toe ek nog 'n laaitie was. Maar toe daai fokker, Meneer Steenkamp.
Ek weet nie hoe anders om dit te beskryf nie. Probeer. Ag, fok, Dok, dis ons laaste sessie. Jy sê jy wil weer gaan werk. Teruggaan. Maar as jy my nie gaan help nie, kan ek jou nie help. Jy ken vir Tobias, né? Kamer aan die einde van die gang op my vloer. Lang maar bliksem, te gepas met die oogies. Anyway, ek en hy gesels al vir 'n geruime tyd. En hy het fokol. Nie 'n sent op sy naam nie, nie 'n huis nie, nie een siel op hierdie planeet wat sy sakkie asel kom haal as hy vanaand besluit om sy polse te sny nie. Niemand. Hy het gebeur. En hy's nog jonk. 30, tops. Wat moet 'n man doen om op daardie punt te kom? Hoe skerp is die skerp waarmee jy al jou touwtjies knip? Waarom praat ons oor Tobias? En sy ouers leef nog. Marble Hall, as jy nou als kan glo wat die man sê, maar dis nie die punt nie. Die punt is, hy was ook 'n laaitie, soos ek en jy, Dok. 'n normale laaitie, voor al die kak gebeur het. 'n laaitie met drome en wense en daai fucking ronde koppie van hom, en die lewe het hom by die bors gegryp en vir hom gesê, hoe durf jy? Jy, hoe durf jy? Sowieso is haat en seks en drugs en kyk wat jy daarmee kan maak. Ek dink ons moet eerder Die punt is die punt is, Dok. Die wêreld is gebreek en daar is niemand wat dit weer aan mekaar gaan kan sit nie. En jy sê jy wil weer gaan werk. Wat is die punt daarvan? Ek voel beter, regtig. Nie voor jy leer om eerlik te wees oor wat gebeur het nie. So skryf neer dat ek beter voel. Teken dit. En laat my toe om te gaan werk. Of ek gaan myself skiet. As ek nou moet eerlik wees. Tobias. Hey. Wieso? Tobias. My nommer. Vir wanneer jy beter voel. Ek was ernstig. Donkerbos is klein, maar daar's werk. Jy kan by my en my broer bly. Hey. Ons verstaan. Regtig. Beloof jy sal my bel? Staan die huis nog? Ja. Mooi man.
Ag man, wil jy nie ry nie? Ja wat? So I can't arrest them for that. No. Sir, it's not a police problem if the potholes are getting bigger. Detective? Ogani, is the captain in? Yeah. Stuur haar huis toe. Are you sure? She just... Ja, I know what she did. Drop die charge en stuur haar huis toe. Yes, Detective. Oh, Sergeant Wolf is in with the hikers from this morning. Thanks. Yes, sir. I'm still here. Yeah. Hello, my Nuni. Hello. I'm here. Captain. How was he? Captain. The new woman. I hear he's from Springs. Baie swaar. And the child? What do you think? Dr. Schlesinger is coming from Lutrigard. What do you think? We need to take a look at her report before I can, But what do you see? Moord. Are we going to find more? I don't. What? It is the eerste een. Since I've been here, it's the first one. You've had cases in the last 3 years. No, not like this. Die woordjies, die ink, die een voel Special. I have a sword in my knife drawer, and I'm not supposed to use it. nie wat ek bedoel nie. Detective Stefanie van Beek of the IPS. Die week is nie eens lank terug. Not so long ago, eh? Look, I don't know what happened in Pretoria. Not from your side, anyway. Why you left forensic psychology to come here. You never talk about it, and I respect that. But you cannot walk away from this. You need to know. Just as much as I do. You're going to take the lead on this investigation.
course. Captain, apologies. Vra nie. Claire is reg vir jou. Funny. Please let me know first. Whatever it is. Please. Yes, Captain. Blackmail, around 9, 12 years old, judging by the structure of the skull. Time of death is hard to pinpoint, but I'd put it at around 3 months. That long? The bite marks here, they're post-mortem. The head's been torn clean off. Leppen must have found the body and carried it off. En die boorde? Ink, soluble. I can't estimate exactly when it was applied. It's an old form of German, but that's not what's odd. You see, this discoloration around the ears. Mm-hmm. There was definitely an attempt to preserve the boy, hence his condition. And I removed these from the wound. Where did you... Found them on my shoes. And the oak trees on the scene. Waar was die res van hom? Tony. I'm not really qualified to perform a necropsy. You'll need to get a veterinary pathologist from Germany. Anything. Please, Claire. That didn't involve a cut. But the animal clearly died convulsing. And I found this in his ear. It belonged to someone. Die dokter dink is goed vir my om daaroor te praat. Dis 'n fucking alkoholist. Ons het hom hier gearresteer. Hy het nie eens terugbeklei nie. Ek het hom geboei. En toe sê hy vir my wat hy vir my gesê het. Toe sit ek my hand om sy nek en ek breek sy gesig op hierdie stomp. Ek voel nie sleg dat ek hom aangeval het nie. Ek is net jammer dat ek hom nie vrek gemaak het nie. Ek weet.
Ons gaan braai, Boeta. Kom, Brampie. Kom. It's a boy. Goed. Dankie, Jannie. En lekker bly daar. Bye. Detective? So, the tags, we actually traced it. It's a breeding program, Nemogetsi, and they were tracking the leopards to a place called... Bonnie, 'n buddy van my sê dit is 'n swamp cypress. Dit is blykbaar baie skaars in die omgewing. Swamp cypress. Right, ek kan sê hier is waar ons die kop gekry het. En hier is Moketsi. So basically soek ons plase tussen hier en hier waar die bome is. Okay, ry, bel, pak en doen iets. Waar's pappa se honde? Hallo, Speedo. Hallo. Het jy vir my gewag, hè? Hy het daarom maar vinnig agteruit gegaan nou, hè? Lyk dit brand daai vuur al. Ek gaan gooi vir ons. Sy. Hey, Jackie Cola. Die bedoeling is baie intens. Ek weet, maar sy gemeente het gegroei, nie andersom nie. Hoekom is hy weg daar? Hy sê iets het hom geroep. Die bos. Het jy al elte? Skus. Jy was mos 'n kantoorman in Pretoria. Ek was lank in Bosbe. Genuine. Hoekom weet ek dit nie? My roeping het later gekom. Man se hande lieg nie.
Jij gaat een vinger verloren. Zo erg? Nee, wacht, moet even mij zien. Wat is het? Wat heb je gedraaid? Ricky. Yes, I've sent ons to my disguise. Kan ons goed dan krijgen? Hey, tanden. Of het kost heel my huis. Niet zoals hoor nie. Dat sluit ons toe. Nee, ma. Maak die saakie. Sy lag, maar sy grap nie. Mama, mag ik slaap? Morgen is de schooldag. Dis nog van sy skoolklere ergens. Misschien een andere keer, oké? Fijn. Al moet hij oorslaap. Dan kan ik zijn kamer vir my uit. Ik wil niet weten wat maak hy daar binnen nie. Net Frans was het lakens ook zo crispy. Ach, van. Shame, vrou, dalk moet ek maar vir Sarah vir jou leen op Dinsdag. Wat braai is vanaand? Boedoe. Laaste eenend. Dis eintlik weer gaan skiet. Jy moet eintlik saamkom. Nee, wat? Ek jag sommer by die winkel. Dan met sy bring. Ja, maar ik zei brand is terug. Wat braai ik al? En Jaco. Jaco braai ook. En jij? Ik maak slime. En julle? Ons is allemaal groot mensen. En van daai dag af noem hulle haar 3 drol 3. Okay, luister. Braaiers, hierdie vleis was baie taai. Dat is super, nee. Ja, minder stories, meer braai. Ja, My vleis was die keer heeltemal te gaar. net nog sy eie sout ook opgegooi. Die braaibroodjies was lekker wel. Ja, van die eiers gehad. Ja. Sien jy by die huis? Fanny, ons is by mense. Ek sal nie lank wees nie. Beloof. Sterkte. Kom nou, Fanny. Drink julle bier en be merry. Waarheen gaan jy nou? Los die vrou. Ja, los haar. As sy eens daai duiwel op haar het. Right. Pudding. Is dit Alfa? Ja. Dis oop. Is terug. Lyk my so. Oeh. Sterkte. Dankie.
Hey. En jezelf. Die gedink jy was ernstig nie. Die gesê jy gaan nie bel nie. Jy het vir Jakob vertel? Ja. Ek moet seker hierdie vir jou teruggee. Seker. Of jy kan dit hou. Jy lyk fokkernakelig. Dankie. Ek stem nogal saam met jou. Die plek waar jy was daarom... Ons gaan nie vanaand daar praat nie. Nie vanaand nie, oké? Sure. Waar loop jy rond? Ons het iets in die bos gekry. So erg. Kind se kop. 'n dooie luiperd en 'n paar blaartjies. Ons canvas al die plaas het is my ketsie in die dorp, maar ja. Sy van haar lak. En die een plaas stel nie op nie. Maar sê, die hek is gesluit. So, nou wag ons maar vir 'n warrant. Wie se plaas is dit? Malberg. Okay. Wat? Ek wil jou nou nie aanmoedig om in te breek nie, maar ek is tegnies nie meer 'n polisieman nie, so... Oud aan die Malberg sit al 4 jaar in die oude huis op die dorp. Die man is dood van ouderdom en die kinders is te moer en gaan oor see. En die tannie? Sit en kyk heeldag Riekie lyk en stap om en om dieselfde kleur elke dag. Die plaas is al vir jare in die mark. Is te veel valleys. Kak vir bosbou. Gaan. Wie sou aankom? Ek bly eens terug. Pudding uitskep. Sit dit eerder in die yskas. Ons weet hoe laat sy by die huis gaan wees nie. Het voel soos Pretoria.
Nou,